Hallo julle, my naam is Tannie Mariana en vandag lees ons weer 'n storie uit die boek Bravie Beer hou koers. Bravie Beer se lewe is nie aldag maklik nie, want sy tweelingbroer vind fout met alles wat hy doen. En vandag stuur die baas vir hom en Liebe uit om 'n baie belangrike taak te doen. In vandag se storie is dit tyd om te sing. Bravie stap na die afdak waar Liebe vir hom by die reddingstrok wag. Meneer Roos het vir hom 'n sak gepak met alles wat hy nodig mag kry. Alhoewel Liebe 'n kalm en rustige geaardheid het, het sy die durf en moed van 'n leeu. Ons stop eers by die volstasie om die arkbak vol water te tap. Die visse wat gered word in die bak gesit, verduidelik sy baie mooi, toe die eerste reendruppels begin val. Hulle klim in die trok en sy skakel die engine aan. Die beer by die volstasie druk sy hoed met een hand op sy kop vas, want die wind dreig om dit af te waai. Hierdie stom gaan lelik raak. Julle twee soek groot moeilikheid om in hierdie weer donker dam toe te ry. Julle sal nie hond haar afmaak nie. Dink liewer aan julle eie veiligheid en bly by die huis. Liebe is vasberade. Ons luister na meneer Roos. Sy glimlag vriendelik en sê, maak die bak propvol water asseblief. Moenie sê ek het julle nie gewaarsku nie. Die beer skud sy kop ongelowig. Liebe trek weg en groet met 'n ligte wuif van die hand. Hulle ry in stilte. Elkeen is met sy eie gedagtes besig. Skaars het hulle die afdraai na Donkerdam gevat, of 'n rukwind sweep slag oor die pad. Die water stroom oor die rand van die arkbak. Liebe klou die stuurwiel stywer met haar dun armpies vas. Amper slinger die wind die trok van die pad af. Sy ry stadiger. Die volgende oomblik tref 'n weerligstraal die aarde met 'n klipharde knal en die hemelse sluise skeur oop. Bravie wip van die skrik. Ons het 'n mal perd opgesaal. Die haarkorrels klink soos geweerskote teen die ruite. Kom ons draai liewer om. Dis te gevaarlik om Donkerdam toe te ry, Liebe. Hy sit pen oorrent. Dit sou omtrent katte en honde. Liebe druk die knoppie langs die stuurwiel om die ruitveers vinniger te stel, maar dit help nie. Sy vryf met haar hand teen die ruit wat besig is om toe te wasem. Toggie, jy gaan van die pad af ry. Pas op daardie sloot. Bravie is bang. Hy druk sy hande oor sy oë. Liebe kyk reg voor haar uit. Sy fokus vir al wat sy werd is. Bravie loer deur sy vingers na haar kant toe. Liebe se gesig is die ene konsentrasie. Ek het 'n plan, sê sy kalm. Haar oë kyk stip op die pad. Kom ons sing. Sy trek los en uit volle bors sing sy, Jesus men my salig lot, ek weet dit, hy die woord van God. Bravie kan sy ore nie glo nie. Dit is die lafste plan wat hy al ooit gehoor het. Na 'n ruk begin hy tog saam sing. Saggies, later al hoe harder. Al is ek ook swak en blind, nogtans noem hy my sy kind. En so waar, hy voel hoe sy kniekoppe ophou bewe en sy hart bedaar. Liebe glimlag vir hom. Die storm is soos 'n lang, donker tonnel. Daar is altyd weer lig aan die ander kant. Sing, sing sal ons daar kom. Ja, Jesus loves me. Ja, Jesus loves me. Hulle sing nou te lekker.
Brawie se keel is later seer van al die sing. Sy lippe is kurkdroog. Ek het 'n padda in die keel. Ek weet nie hoe lank ek nog kan aanhou nie, sê hy met 'n jeesklank in sy stem. Brawie, kyk daar. Die donker wolke het 'n silwer randjie. En kyk daar. Liebe wys met haar hand in 'n noordelike rigting. Sien jy dit? Daar is 'n reënboog. Liebe se stem is vol vreugde. Liebe bring die reddingstrok langs 'n rietbos tot stilstand. Dankie tog, ons is hier, sê Brawie verlig en klim uit. Donkerdam se water is pikswart. Oral dryf dooie visse in die stinkende slyk. Brawie druk sy neus met sy duim en wysvinger toe. Eeg, dis 'n vieslike vrot reuk. Dit lyk nie of hier lewe is nie. Liebe klink asof sy wil huil. Sy tuur oor die water. Ek hoop jy is verkeerd, sê Brawie en haal die sak wat meneer Roos vir hom gegee het uit die trok. Hy werk vinnig. Hy skuif die visbril oor sy oë. Hy soek in die sak en kry die visflits. Hy druk dit teen sy voorkop sodat dit vassuig. Die visflits se lig skyn spierwit oor die pikswart water. Toe rol hy sy moue op en duik in die dam. Liebe staan op die kant. Hou koers, Brawie! Onthou, jy is nie alleen nie, roep sy agterna. Brawie soek so al wat hy kan. Hy swem onder water en kom kort op om asem te skep. Op en af swem hy deur die dam. Later brand sy longe van die lang rukke se asem ophou. Ek kry niks. Dalk doen ek iets verkeerd. Brawie kruip hande 4 voet uit die water. Die gif is besig om my siek te maak. My kop is te mekaar en my bene voel lam. Hy hyg na asem en klink poot uit. Ek gaan brood op die water gooi. Die visse wat honger is, sal kom om dit te eet. Liebe haal 'n vars brood uit die sak en breek dit in stukke. Ek is 'n vrot visvanger, ek kan niks reg doen nie, sê Brawie. Ek is nie die regte beer vir hierdie werk nie. Meneer Roos moes eerder vir Brom gestuur het. Brawie hoes en proes. Hy het per ongeluk van die giftige water gesluk. Dit is nie waar nie, Brawie. Kry jou fokus reg. Meneer Roos weet wat hy doen. Skep asem en skyn jou lig. Al is dit net vir een visie. Kom nou, vee jou bril skoon, eet 'n stukkie van die brood, dit sal jou nuwe krag gee. Liebe se woorde laat Brawie moed skep. Brawie vee die visbril skoon. Liebe is reg. Hy weet hy kan meneer Roos vertrou. Dit gaan nie oor hom wat Brawie is nie, dit gaan oor meneer Roos. Meneer Roos is besorg oor Donkerdam se visse. Hy duik terug in die dam. Brawie swem op sy vinnigste, maar hy vorder stadig. Kruis en dwars, heen en weer, niks. Hy voel naar van die giftige water wat hy ingesluk het. Kan daar enigstens nog lewe in hierdie dam wees? Die visflits maak 'n helder ligbaan in die donker dieptes. Die dik slyk doof alle klanke uit. Nêrens is 'n plons of plasgeluid hoorbaar nie. Doodstil. Bloeps, uit die bloute bots 'n vis teen Brawie se neus. Waar het hy so skielik vandaan gekom? Bloeps, nog een. En nog een. Swem teen Brawie se kop was. En nog een. Brawie sien hoe die skoolvisse op 'n streep aangespartel kom, reg uit na die lig wat uit die visflits stroom. Nou. Dit is goeie nuus. Nou kan Brawie en Liebe die visse veilig in die
arkbak bewaar. In ons Bybel, in Deuteronomium 29 vers 18 en 19 staan geskryf: Pas op dat daar nie dalk onder julle 'n man of 'n vrou, 'n familie of 'n stam is wat vandag afvallig word van die Here ons God en ander gode gaan dien nie. As daar so iemand is, kan hy dalk sê, ek is veilig al volg ek my eie harde kop. Maar dit sal lei tot ellende en swaar kry. Dink jy Brawie is 'n harde kop? Dink jy hy volg sy eie kop? Ek dink nie so nie, want Brawie en Liebe het gesing van Jesus se liefde en so aangehou tot hulle die visse kon red. En nou is dit weer tyd om te groet, so tot volgende keer dan van Tannie Mariana is dit tata! Hierdie storie is deur Marianne Lourens gelees met toestemming uit die boek Brawie Beer hou koers, geskryf deur Linde L. Wright en Alison Mouton, met illustrasies en grafiese ontwerp deur Anina van Wyk. Die boek is gedruk en gebind deur Red Spiral Services en uitgegee deur Blombos Uitgewers. Dit is verkrygbaar by alle voornemende boekwinkels. Vir verdere inligting kontak Blombos Uitgewers by navraag by blombos.net.